Wel, nou is het tijd voor nog een interessante gesprek op vanochtend zijn groot ontbijt en die procureur James Wellman van Wellman en Bloem in kuier vanochtend bij ons om oor verplichte inentings bij die werksplek te gesels. So goeiemorgen en hartelijk welkom. Morgen Elsa, morgen Jorne. Morgen, morgen. Goed, en ek dink ek wil sommer begin deur te vra dat jy dalk net vir ons opsommend so 'n bietjie terugvoer gee na aanleiding van hoe dinge ontwikkel het en wat die jongste inligting rakende hierdie spesifieke kwessie behels. Ja, kyk, 'n jaar terug sou mense nie gepraat het oor verpligte inentings by die werkplek, jy waarskynlik nie. So die ontwikkelinge het redelik vinnig plaasgevind, maar die die direktief wat ons nou noop om na hierdie aangeleentheid te kyk is die Consolidated Directions on Occupational Health and Safety Measures wat op die 11de Junie 2021 gepubliseer is. Daarin skryf dit dat die werkgewer het nou 'n opsie, kan 'n keuse uitoefen of hulle die inentings wil verpligtend maak in hulle werkplek op die einde van die dag. En ja, die debat het natuurlik nou daar ontstaan. 'N paar internasionale jurisdiksies het al bietjie vooruit gegaan op hierdie aangeleentheid, soos in Nieu-Seeland en Australië. So bietjie anders as ons sinne, want daar is die die verpligtheid is deur die regering voorgeskryf en nie noodwendig deur die werkgewer soos wat hier in ons geval nou is op die einde van die dag nie. So die regering in daai jurisdiksie het die stap geneem om inentings verpligtend te maak. Albei regerings is al hof toe geneem oor die aangeleentheid in Nieu-Seeland en in Australië en albei howe in albei jurisdiksies het beslis dat dit regverdig is en dat dit voort kan gaan op die einde van die dag. Mm. Ja. So ons sit nou wat vir my net interessant is en ek dink jy sal ook nou beter weet weet as ons nou dink aan multi choice en Aspers, hulle geboue was nog leeg die hele tyd. Daar was 3000 mense wat daar werk of fiets en niemand om ons van die huis af werk. En hulle gaan dit bekend maak dat as jy weet as jy een van die vervaardigers is van televisieprogramme, as jy enigstens met hulle werk in hulle gebou, gaan jy nie kan inkom as jy nie ingeënt is nie. Jy weet hulle verwag almal is verpligte inenting. Ja. So maar maak dit moeiliker want as mense na gewone occupational health kyk, as 'n ou nou 'n drywer is vir 'n broodmaatskappy in die oggend en hy ry, as hy aan bloeddruk ly en hy vat nie sy bloeddrukpille nie, dan kan jy vir hom sê sonder my mag jy bestuur nie. Want hy kan flou word of wat ook al. Weet as hoe ek dit verstaan. Ja. En dit is normaal vir mense, maar omdat hulle so hier soveel sienings oor hierdie COVID inenting, en dat mense nou snaaks so goed dink daaroor en is 'n verskriklike debat en elkeen het reg vir wat hy dink. Is dit wat dit so moeilik maak met hierdie een? Want jy gaan nie oor 'n bloeddrukpilletjie jou werkgewer wil hof toe vat nie, maar as by die COVID ding gaan mense gaan, ek gaan jou hof toe vat as jy my wil fire. As jy my wil verplig, ja, om inenting te kry. Beslis, ek dink ook die tyd waarin ons onsself bevind natuurlik, sosiale media, al daai tipe van goeters waar mense opinie vrylik deel deesdae, maak dit natuurlik soveel van 'n groter debat as wat dit normaalweg sou gewees het in 'n ou bedeling, as jy dit soveel noem. Kyk, die punt bly staan is, daar's menseregte hierso wat opgeweeg gaan word op die einde van die dag. Daar gaan 'n party mense staan op hulle reg tot liggaamlike sekerheid of hulle reg tot keuse en ander en natuurlik in die werkplek is daar 'n verpligting om seker te maak dat die werkplek veilig is vir jou werknemers en natuurlik ook die mense wat jou werkplek betree op die einde van die dag. So daar's 'n risikofaktor vir 'n werkgewer indien hulle nie hulle werkplekke veilig hou vir die publiek en hulle werknemers nie. So dit gaan 'n opweging wees van risiko teenoor 'n opweging van sekere regte. En regte in die konstitusie. So natuurlik gaan artikel 36 van die konstitusie ingetrek word weer om daai regte bepaling te doen. Sou die aangeleentheid natuurlik voor hof eindig op die einde van die dag wat heel waarskynlik moontlik lyk op hierdie stadium. So dis nog by ons vas dat dit nee, daar's nog nie hofsaak gewees hieroor nie. Hierdie spesifieke direktief is ook nog nie in die hof getoets nie. Nie waarvan ek weet nie. Maar ja, ek dink dit is seker vir volgende jaar een van die hoogtepunte wat gaan gebeur in die regsberoep is dat ons gaan 'n geveg hê wat heel waarskynlik handel oor hierdie punt spesifiek. Kan jy my dwing of kan jy my nie dwing nie? Hoe is die regulasies in terme van as jy nou weet want ons almal weet jy het 'n maatskappy en ek bedoel mense ken mekaar, jy werk elke dag saam, so jy weet wie's die mense wat weier om in 'n entering te kry of sê hulle gaan dit nou nie doen nie. Is dit wetlik om dan so 'n persoon te sê okay, dan moet jy maar offsite werk? Of iemand van die huis werk as sy werk dit toelaat, maar as hy nou in die gebou is om so 'n persoon te sê okay, maar dan kan jy werk toe kom, maar jy mag glad nie jou masker afhaal. Dit klink snaaks, maar hoe beskerm jy dan iemand wat miskien ook in die kantoor is wat diabetes het en kan COVID kry omdat jy nie die inenting of wat ook al. Korrek.
Die vraag kan natuurlijk ook andersom gevra word. As allemaal in die kantoor ingeënt is en die persoon wat niet diabetes heeft, nie, hoe veilig is die persoon dan? Want die debat is toch, of die vraag kan ook gevra word, als ik ingeënt is, weet ik ek dra die ziekte of niet? Want ik word niet ziek. So daar is baie vraag wat gevra word. Maar kom ons blij bij wat je gevra het. Kan jy my, is daar een manier hoe ik die situatie kan hanteer als een werknemer? Ja, verzeker. Een werknemer moet al die alternatieve onderzoek. En slechts als hij bij een punt komt waar hij zegt, ik kan niet een van die alternatieven uitoefenen, dan is die verplichte inenting dalk die antwoord op die einde van die dag. Maar tot op dat punt is die onderzoek nodig. En als die onderzoek niet gedaan is, nie, kan er altijd een vraag daarover gevraagd worden. Is het redelijk dat je niet onderzoek gedaan hebt voordat jij die inentingsverplichting hebt gemaakt? En tegendeel, die directief vereist ook. Dan moet het type van een risico-onderzoek wees, voordat je het verplichting maakt op je eigen. Ik heb nog een paar vragen, vooral ook. Ik denk praktisch, dus nu zal bespreek je na, als je nou besluit, je gaat nou jou grootbaas hof toe vat. Ons gaan voort met vanochtend een gesprek met die procureur James Wellman, wat bij ons kuier om oor verplichte inentings by die werksplek te gesels. Weer eens welkom. Dank je, Elsa. Ek wil graag uitkom bij, jy weet, misschien is het belangrijk om te verwijzen naar die inligting rakende, hoe groot moet de maatschappij of bezigheid wees, voordat zoiets misschien in werking kan tree of verplichtend kan wees? Kijk, die manier hoe ek die directief verstaan op die oomblik, is dat enige werkgever wat minder as 10 mensen in zijn werkplek employ, excuse ja, voor Engels. In dienst neem, ja. In dienst neem, ja. Is niet verplicht, minder as 10 werkers is niet verplicht om die directief ten volle uit te voeren. Maar ik denk voor een praktische, je weet, uit een praktische oogpunt uit kan een mens maar elke werkplek zien als zo'n situatie, als gevolg van die wet in termen van occupational health and safety, dat je die werkplek moet veilig hou, soveel as moontlik. So, dit sal vir my een kwestie wees van risiko, en daarom enige werkplek op die einde van die dag. Sal ek sê, as jy dit nodig het, sal jy dit moet instel op die einde van die dag, ja. En dan moet een mens ook verwijzen naar die feit dat, jy weet, wanneer een mens kyk na hierdie kwestie op een internationale vlak, is die ander lande in elk geval ook net baie verder vooruit as waar ons in hierdie stadium staan, hè? Ja, en dit is nou een vraag wat in de politieke een ook kan ontaard op die einde van die dag. Want zoals ik gesê, die twee jurisdicties waar ons al gepraat het, Nieuw-Zeeland en Australië, was dit definitief hulle regerings wat die stap geneem het en die besluit geneem het om die inentingsverpligting te maken. Hier bij ons weet ons regering het baie duidelijk gesê, by wijze van president Ramaphosa, dat dit niet verpligtend is, nie, maar dat hij allemaal aanraai om dit te krijgen zo gauw as moontlik. En toe die ONS verskuif het in hierdie directieve naar die werkgever toe, om sy werkplek veilig te hou en in my persoonlike opinie maar bietjie die bal geskop het vir die kantlyne gesê het, nou is dit julle probleem. Sorteer dit uit. Dit is eintlik 'n bietjie slim. Maar jy sê Erik, en dit sluit aan met ons vroeër oor gepraat het, hy sê die mense wat ingeënt is sal mos dan nou nie siek word nie, so hulle kan dit dan nie verpligtend maak nie. Wat ons net gesê, jy weet die een ou wat nou nie wil inent nie, sê die res is, so dit kan 'n debat word. Maar kom ons vat dit prakties, soos ons nou gehoor het, ons vat iets soos ons werk nou, en kyk net, ek wil graag ingaan, ons moet kyk, het ek nou te veel nonsens gepraat op die program, en dis feite, ek kan nie so toe gaan, as ek nie ingeënt is nie. Ja. En hoeveel, hulle is nou duisende mense wat al werk, in die groter groep ook. Wat denk jy gaan volgende gebeur? Want daar, moet nou nie vir my sê, allemaal is ingeënt nie. Denk jy, mense gaan onmiddellik, jy ons wil hof toevat, hoe sien jy die scenario uitspeel, of gaan mense, kan hy aan mekaar nog steeds weier, en op die einde van die dag moet jy veel ander werk gaan soek? Praktisch gesproken, hoe ons hierdie ding gaan sien uitspeel, jy waarschijnlijk, is dat op een punt gaan iemand afgedank word, en dit het gebeur in Nieuw-Zeeland. Een persoon is afgedank omdat sy geweier het om die inenting te neem. En daarna het sy toe die directief of die regeringse besluit om dit verpligtend te maak, het sy dit toe of toegeneem. En daai saak het die hof beslis, dit is regverdig. Maar sy het die tweede saak ook verwys, wat nou gehandel het oor haar afdanking na hulle, wat hulle called Employment Equity Court, as ek reg onthou daar in Nieuw-Zeeland. So daar is nog een geveg wat moet aangaan. En alhoewel dit ook dalk om dieselfde vraag gaan, is dit dalk een bietjie van een ander vraag op daai stadium. Hier by ons is heel waarschijnlijk dieselfde situasie wat gaan plaasvind. Iemand gaan die directief hof toe neem om die billikheid daarvan te toets. En as ek reg is, is daar al een verklarende bevel versoek deur een groep mense, wat onlangs, ik denk 3 of 4 weken terug, die hof genader het om hierdie directief bietjie beter te verklaar op hierdie area.
as jy afgedank word, is daar 'n tweede been ook tot dit, is daai afdanking regverdig gewees. En dit sal 'n saak wees wat jy waarskynlik afhangend van waar en waar die jurisdiksie en die vraag so lê, CCMA, Labour Court en so voort gaan nader op die einde van die dag oor die afdanking, is dit redelik. En dis baie belangrik om te verstaan. Ja, die direktief sê dalk jy moet, maar die afdanking is 'n tweede vraag. Was dit billik gewees op die einde van die dag? Dit is nie net omdat jy nie ingeënt of wou inent dat jy dan onmiddellik afgedank mag word ook nie. Ja. Goed, ons het so 1.5 minuut oor, maar ek wil hê jy moet dalk net opsommend vir ons half in 'n neutedop saamvat wat die res van die proses behels na aanleiding of nee, kom ons sê liewer met betrekking tot die besluit wat geneem moet word rakende hierdie kwessie. Kyk, van 'n werkgewer se perspektief af is daar 'n risiko assessment wat gedoen moet word om te bepaal watter werknemers is 'n risiko in sy werkplek. En nadat daai risiko assessment gedoen is, moet hy sy risikoplan aanpas, sy COVID-plan aanpas in terme van hierdie assessment wat gedoen is en daaruit sal dan die nodige stappe vloei. Daar's 'n hele aanhangsel in terme van die direktief met stappe wat gevolg moet word as jy dan nou dit weet verpligtend wil maak in jou werkplek. So werkgewers sal moet kyk na die direktief, behoorlike advies neem by hulle prokureurs en of arbeidskonsultante wie ook al ook al gebruik en dan moet hulle daar vanaf hulle planne behoorlik aanpas. Nee, hierdie gaan nog ons interessant ook want ek kan nou absoluut myself in die hof sien want jy is so by die werk is jy verplig en dan gaan die naweek na konsert toe waar daar 1000 mense is. Jy weet dan gaan die ou sê nou maar wat nou? Moet ek nou net in my huis bly vir die res van my lewe? Ek dis 'n baie moeilike kwessie maar as jy dan nou daar iemand wil dan nou jy moet help, dan bel jy vir James. Ons hoop so definitief. Ek dink al gaan 'n besigheidjie kom want ek dink hier kom nog sake en as James baie dankie. Dankie vir julle tyd. Ja, so ek dink mense weet hier kom Maracas, maar dit was James Welman, 'n direkteur by Welman & Bloom Incorporated.